Nadat Ghapi en Andries se kontrak verby was met David's Confession, het hulle besluit om voort te gaan as Georgia. 'N Groot gespottery wat toe op 'n weddenskap geëindig het, het veroorsaak dat Georgia in Afrikaans begin sing het. In 2000, na 'n gig een aand, sit ek en Andries en Ingrid, ons bestuurder, en ons vriend Chris de Bruin, wat heidiglik daai stadium ons klankingenieur was, sit ons by 'n sigaar lounge na 'n gig, en ons praat nonsens wat ons maar gewoonlik doen na 'n gig. En met die geselsery wet ons mekaar, gaan ons 'n wetenskap aan, want Chris op daai stadium het nie 'n bestuurderslisensie gehad nie. En ons het gesê, wel, jy is in jou 30's en jy moet plan maak, wanneer gaan jy dit doen? Nou spot ons mekaar oor en weer daarmee. Chris sê, terwyl hy sal ons 'n deel aangaan, hy sal 'n bestuurderslisensie kry as ons 'n Afrikaanse serie opneem en vrystel voor Klein Karoo, Nasionale Kunstefees. Nielis toe sê, ons is, dis hierna toe of daarna toe nie, maar ons maak toe die deel, en ons het onmiddellik, het ek en Andries begin opneem en liedjies skryf vir Langpad, wat in 2001 uitgekom het. En Chris? Okay, so ek en Andries het gehou by die deel, dat ons Afrikaanse serie moes uitbring, maar Chris het sy bestuurderslisensie die eerste keer gepluk. Die naam Langpad is vir hulle simbolies aan die fisiese en emosionele lewenspad as musikant, liedjieskrywers en kunstenaars. Hoekom ons besluit het om ons eerste Afrikaanse serie Langpad te noem, is vir die simpel feit dat ons al so Langpad al loop, plate en series maak, musiek skryf. Dit het 'n lang tyd gevat vir ons om ons heel eerste Afrikaanse vollengte serie te maak. Want op daai stadium van die geveg het ons nog nie 'n vollengte serie opgeneem nie. Langpad was letterlik ons heel eerste vollengte serie as Georgia. Georgia het waar moontlik by elke fees reg oor die land opgetree. En ons het hulle al op 7de Laan, die Kasper Rasper Show, en dis hoe dit is met Steve gesien.